Om eerlijk te wees, toe ek hoor Jimmy Choo is een van ons borge, was ek verskriklik opgewonde, want ek is al vir jare lank een van hulle grootste aanhangers. Nou, as jy so vrolik, vars en vroulik soos ek wil voel, is daar Jimmy Choo parfum net vir jou. Hierdie week kan een van die gelukkige kykers ook 'n pragtige parfumgeskenkpak wen. Al wat jy hoef te doen is gaan na Via se Facebookblad en antwoord 'n maklike vraagie. Jimmy Choo parfum is landwyd beskikbaar by Dischem, Clicks, Edgars, Troers en Fashini.